Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle 'n woord te kan bring en baie dankie dat julle die tyd vat om hierdie woord te ontvang. Nou kind van God, ek wil net vandag vir jou vra, wanneer laas het jy bietjie stil geword voor God? Wanneer laas het jy net 'n bietjie 'n tree teruggegee en gesê, weet jy, let go en let God. Ek dink baie van ons is op so 'n plek in ons lewens dat ons wil alles uitsorteer, ons wil alles nou doen, ons wil dinge ons manier doen en ons dryf onsself so, ons brand onsself eintlik uit. Kyk, ek sê nie dit is verkeerd as jy jouself dryf en dat jy vir jou goal stel nie, maar op 'n plek moet 'n mens ook besef, luister, ek moet 'n bietjie terugstaan om vir God plek te maak, dat God my weer kan kom verfris en dat God my weer bietjie kan kom versterk. Want die ding is, my boetie en sissa, ons hardloop so met dit wat in ons hande geplaas is. Ons hardloop so met die idees wat ons het en dan raak ons nie stil nie. En soms dan verstaan ons nie, maar hoekom werk die goedjies nou nie uit soos wat dit moet uitwerk nie, of hoekom is ek so uitgeput? Want ons moet soms net op 'n plek kom wat ons 'n bietjie terugstaan en vir God toelaat om net weer bietjie te kom intree, ons bietjie te kom rustigheid gee en ons te kom versterk. En natuurlik ons te kom vul, ons gedagtes net weer bietjie te kan vernuwe. In Psalm 46 vers 11, staan daar, wees stil en weet dat ek is die Here. In Exodus 14 vers 14, sê God ook, dat wees stil en laat ek vir julle die stryd stry. Kind van God, dis regtig belangrik, dat ons elkeen op 'n plek kom dat ons 'n bietjie terugstaan. Is dit lekker om terug te staan? Nee, want jy voel dan, jy weet, jy het alles ingesit en nou moet jy terugstaan. Jy voel, okay, nou is ek nie meer werd om dit te kan doen nie. Kind van God, dis glad nie die geval nie. En ek weet, want ek was al self daar. Ek het ook al dingetjies gedoen in my lewe, wat ek mee gedryf het, dat ek mee gehardloop het, en dan is daar vir my gesê, staan net 'n bietjie terug. En dan voel ek, maar het dit alles nou niks beteken nie, is dit nou alles verniet? Maar dan besef ek, Hannes, jy moes 'n bietjie terugstaan, sodat jy weer kan ontvang, om bietjie versterk te word, om jou gedagtes te vernuwe, om net weer nuwe perspektief te kry. Dis hoekom my boetie en sissa, dit is so belangrik, dat ons net stil word voor God, en vir God toelaat, om net weer 'n bietjie in ons lewens te kom stilstaan, dat ons 'n bietjie kwaliteit tyd saam met God spandeer. Ek hoop dat jy gaan hierdie naweek 'n bietjie 'n punt daarvan maak, om net 'n bietjie stil te staan voor God. Kom ek bid vir ons. Here, in die kosbare naam kom ek na U toe vanoggend. Baie, baie dankie. Liewe Here, dat U daar is, wanneer ons besig is en wanneer ons nie besig is nie. Ek bid, liewe Here, dat ons op 'n plek sal kom, waar ons U sal toelaat, om net bietjie in te tree, waar ons U sal toelaat, om net te let God, en ons te let go. Asseblief, liewe Here, in Jesus Christus naam. Ek bid dat my boetie en sissa 'n geseënde naweek sal hê. Vir hulle wat kan rus, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry, en vir hulle wat werk, bid ek dat hulle sal versterk hierdie naweek. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie mooi dag verder hê. Geniet julle naweek, kyk mooi na julleself en wees geseënd. Tot maandag toe. Totsiens julle.